My ma was 'n nooi Bezuidenhout. Haar pa het 'n paar plase gehad, onder andere Boskloof en Kromfontein. Dit was ons familie se gelukkige plek. Hier is ek in my pa Louis se arms. En dit is van die vroegste beelde of van die heel vroegste beelde van myself waarvan ek bewus is. Hier kon ek nog nie eers loop nie, kon blykbaar nog net kruip. Hier kuier die familie voor Boskloof se rondtafels en ek speel met 'n pop wat gemaak is met 'n kop van 'n kokosneut. Oom Johan, wat my later sou trou, maak die plaashek toe. Nou is ons op Kromfontein en hier is ouma Grootjie, oupa Koos, dink is oom Koen Geier daai, en daar is ouma Grootjie met haar 3 dogters. En daar is ouma Grootjie weer met ou Boeta op die linkerkant. Hier terg ouma en oupa mekaar en speel ek en my broer Barry, nig Edie en neef Thys en Lindy op die hooimiddens, oftewel middens van mieliestronke.